Daar stadium is al reeds twee sekuriteitswagte wat word stikkend gekap en lewendig verbrand is. Ons twee polisiëns wat dood was. Ons geweer, ons twee polisiegewere wat tussen die skare is. Daar is redelik paar mense wat met holgewere geskiet is. Hulle het soort landgewere gehad. Ons kon het nie bevestig nie, maar ons het op hoogstaan vermoed dat die polisiegewere R5's is. So ons het eindelijk van die begin af dat daar een sterk kans is en vooral met die ewige polisie teenwoordigheid dat hulle wel met skerp en dan niks om het ingaan as al iets gebeur. Ons was net vooruit dat hulle vir die eerste keer toegelaat om naby aan die crowds af te gaan. Ons het tussen die stalkers in beweeg met hulle gesels, bietjie video geskiet. Van goed, op de afstand is achtergekomen dat hulle definitief niet van die kopje af sal beweeg nie, dat hulle sal weier om te ontwapen. Ons het gesien dat die polisie bezig is om in te beweeg met die Nyalas. Ons het die reaksieeenheid en taakspans in nader kom, die gepantserde buffels. En op de afstand is geweer dat dit nou gaan gebeur. Ek en daar was ek skote gehoor afgaan. Gehoor iets wat is automatisch geweer klink. Ons kan die polisie inbeweeg tussen die skare met twee Nyalas. Ek hoor luidsprekers sê om te sê, Mira go away, Mira go away. Dit was een draad gewees net langs ons by die township, so ek net dier die draad gedak sond Felix. Ons langs een geheugie gestaan en ons gesien hoe die polisie eenheid voorbij kom aan ons linkerkant terwyl die skare van die rechterkant af inbeweeg. Toe ek omdraai, ek vermoed dat dit was die pops eenheid wat met die rubberkoels begin skiet het. Ek is seker wat ek gehoor het, maar toe ek draai, toe sien ek een groep van tussen 20 en 30, so ek sê, van die skare wat gewapen was met pangas en spiese, wat op die reaksie eenheid van die polisie afstorm, en is die bossies daar vlak voor ons dood geskiet. Ek en Felix semi-cirkel of die veld om die gehaarde bewoners was, weer achter die reaksie eenheid ingekom, word weer ingepunch het vir die map op. Dus al twee keer kyk om seker te maak, het van die begin af vir die mense dood, maar twee keer kyk om net te sien wat er aan gaan as het voorbij hulle beweeg, sien die polisie deurgaan, lyke deursoek, wapens wegvat, seker maak dat alles kousers. En die hele skietreis, ek sê het nie omtrent met die lewendige munisie, was omtrent 'n minuut gewees. In totaliteit was die operasie omtrent seker 20 minute gewees wat het aangegaan het. Het is nie rarig tyd om bang te wees nie, en het is nie vrees rarig persoon, dus ek noem nervous apprehension en is die adrenaline wat in skop, so jy basis sit en wacht en jy weet iets kom nou, dus nou bezig om te gebeur, en jy reageer maar net. En jy probeer hopelijk na die situasie om jou kop te hou en om goeie strategische besluiten nog steeds te maak, wat nie altyd makkelijk is nie.